Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Molweni bantwana. O, jy sing die liggaamliedjie. Is julle reg om die liggaamliedjie saam met ons te leer? Ja! OK, wat is die woord vir kop in isiXhosa? Inhloko. Dis reg, inhloko. En wat is die woord vir arm in isiXhosa? Ingalo. Baie mooi, ingalo. Wat is die woord vir been in isiXhosa? Umlenze. Mooi, umlenze. Is julle reg om saam te sing? Ndinenhloko. Ndinengalo. Ndinomlenze. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Ndina beteken ek het. Maar in isiXhosa sit ons die woorde saam. So ndina plus inhloko word ndinenhloko. Want a plus i is e. Ndinenhloko. En ndina plus umlenze word ndinomlenze. Want a plus u is o. Ndinomlenze. Wat is die woord vir hand in isiXhosa? Isandla. Dis reg, isandla. En wat is die woord vir skouer in isiXhosa? Baie mooi, inkalaba. Wat is die woord vir voet in isiXhosa? Unyawo. Dis reg, unyawo. Is julle reg om saam te sing? Ndinesandla. Ndinenkalaba. Ndinonyawo. Kan julle vir my sê wat die woord is vir oog in isiXhosa? Dis reg, ilihlo. En wat is die woord vir oor in isiXhosa? Indlebe. Baie mooi, indlebe. En wat is die woord vir mond in isiXhosa? Umlomo. Dis reg, umlomo. Is julle reg om saam te sing? Hier gaan ons. Ndinendlebe. Ndinamehlo. Ndinomlomo. OK, stop gou-gou. Laat ek vinnig verduidelik. Het julle agtergekom dat die woord vir oor is indlebe, maar die woord vir ore is indlebe? En wanneer ons ndina saamsit met indlebe, word dit ndinendlebe. En die woord vir oog is ilihlo, maar die woord vir oë is amehlo. En wanneer ons ndina saamsit met amehlo, word dit ndinamehlo. Sien julle hoe maklik dit is? En nou ken jy die liggaamliedjie. Totsiens Abuti, totsiens kinders. Sien julle volgende keer. Nisale kakuhle. Oei!